Weer eens een hartelijke goeie dag en welkom saam by jullie oordenking. Die tweede sessie in Jy is geroep, waag ek om te sê Grimering help nie. Die man wat die een talent ontvang het, het ook gekom en gesê, meneer, ek ken u, u is een hardvochtige man wat maai waar u nie gesaai het nie en wat oes waar u nie saad uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek u talent in die grond gaan wegsteek. Hier is wat aan u behoort, maar sy eienaar antwoord om jou slegte en lui slaaf. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie en oes waar ek nie saad uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld met die bankiers belê het en met my terugkeer sou ek wat myne is met rente teruggekry het. Ek ken die gedeelte uit Matteus 25, nee, 24 tot 27. Dit is 'n onbeskryflik heerlike troos om die gedagte te vertroetel dat ons geskep is na die beeld van God. Soos gister bevestig ek dit weer. Dit pas mooi by die tema om geroep te wees. Dis maklik as dit goed gaan en jy bemeester die lewe met redelike sukses. Ongelukkig gebeur die lewe. En kom daar sonder enige twyfel teespoed op jou pad of teestand wat jou kragte dreineer en op moedeloosheid se vlakte laat krimp tot iets onooglik kleins. Ken jy dit? Ek sal baie verbaas wees as jy dit nie ken nie. Maar kom saam met my op 'n besoek wat voortspruit uit iemand se vrees om ontmasker te word. Dit is nogal aktueel in terme van die feit dat die verhaal hom afspeel in 'n gebied wat tans ook in 'n oorlogskaduwee gehul is. Die persoon, nogal 'n minister in die kabinet van die vroulike keiser Ekaterina die II van Rusland uit die 18de eeu. Sien waar gaan ons heen? Skinderstories wil dit hê dat daar heelwat meer in die verhouding tussen die twee was as bloot 'n saamwerk. En nie dit waar is, maak het die verhaal nog meer sappig. Jy sien, Grigori Potemkin word rondom 1783 aangestel as gouverneur oor die Krim. Dis nou Krimea, sal jy in die nuus agterkom, in die Krimea gebied. Pas is hierdie gebied deur 'n verwoestende oorlog tussen die Russe en die Ottomaanse Ryk. Nou was dit Grigori se taak om die gebied met Russiese setlaars te bevolk ten einde soveel as moontlik vrede te bewimpel. In die lig van 'n moontlike verdere skermutseling tussen die twee magte gaan Grigori Potemkin in hy rig mobiele dorpies op, al langs die walle van die Dnieper rivier. Keiser Ekaterina, met 'n gevolg van verskeie ambassadeurs, reis per boot al met die rivier af. Die dorpies lyk dan asof dit bewoon word deur plattelandse boere. Sodra die boot verby is, word die strukture afgebreek en oornag verder met die rivier af weer opgerig. En so ontstaan die sogenaamde Potemkin Villages. Die story wek lekker sensasie en laat 'n mens wonder, is dit regtig moontlik? Die gesaghebbende geskiedskrywer Simon Sebag Montefiore ondersoek die verhaal en verklaar, dis vals. Volgens hom het Potemkin wel histories gesproke bestaande klein dorpies verfraai, maar het nie probeer verdoesel nie. En tog, wie wil nou 'n lekker story met feite bederf? Daarom groei die begrip Potemkin Villages tot 'n idioom vir 'n valse front. Byvoorbeeld is daar klaarblyklik 'n sogenaamde vredesdorpie in die Noord-Korea se demilitêre sone en daar woon volgens statistiek 200 gesinne. Maar satellietfoto's toon geen teken van lewe nie. Nog 'n interessante ontwikkeling is dat skioorde wêreldwyd beskryf word as Potemkin Villages omdat hulle die skyn wek van pikante bergdorpies. Maar as jy naderkom, vind jy slim gekonstrueerde koopsentrums, hotelverblyf en eetplekke wat gemik is op 'n doelstelling om stewige inkomste te genereer. Verder, verrassend word die term ook gebruik deur sekere Amerikaanse regters om wat hulle beskou as twyfelagtige interpretasie en uitsprake in howe te ontmasker. Hoe jy ook al na hierdie sappige storie kyk, dit wil voorkom asof mense ons tog daarvan hou om 'n storie te grimeer. Dis nie noodwendig verkeerd nie, maar strook dit met die talente wat die Vader ons mee toevertrou het. In die wêreld van bemarking skitter Potemkin Villages, wat mense hardhandig probeer ooreed om produkte aan te koop. Daar's 'n lekker Engelse term daarvoor. Fake it till you make it. Hoe sal jy dit in Afrikaans vertaal? Fake it till you make it. Ek het 'n vreeslike mooi vertaling nou eendag gehoor. Fop, tot het klop. Dit bring my terug by die gelykenis van die talente. Ons lees dat 'n direkteur elkeen van sy drie werknemers met talente volgens hulle vermoëns toevertrou het.
Hy het staat gemaak op opregtheid en integriteit. Twee het geslaag. Eerste een het sy 5 na 10 toe vermeerder. Die tweede een het sy 2 na 4 toe vermeerder. Die derde het jammerlik misluk. Hy wou dit nog grimeer met woorde wat die blaam sou terugkaats op die direkteur. Sy Potemkin Village, sy valsfront, het jammerlik in mekaar gestort. Beteken dit dat mislukkings nie geduld word in God se koninkryk nie? Allermins. Wat nie geduld word voor God nie, is oneerlikheid en vals grimering. Gelukkig is daar genade tyd. En as dit vir jou voel of jy onder vals grimering funksioneer, kan jy net in eerlikheid voor die Vader kniel en regmaak. Ons weet mos, dit is Jesus Christus wat hierdie prys vir ons betaal het. Dis nie fop totdat dit klop nie. Dis 'n duur prys waardeur ons geroep is om reg te maak en getuies van die waarheid van Jesus Christus ons Here uit te leef. Jy is geroep om opregtheid uit te leef. Daar's nie plek vir 'n Potemkin Village in jou lewe nie. Mag jy vandag en elke dag die werklike roeping uitleef in opregtheid voor die troon van God. Kom ons bid saam. Hemelse Heer, baie dankie dat U al die grimering miskyk en ons ware self sien. Want dis wat U liefhet. Dis wat U gemaak het en dis wat U roep tot diens in U as geskape na die beeld van God. Help ons Hemelse Heer om ons self gereeld te meet aan U liefde. Of ons voldoen daaraan om U terug lief te hê. Soos U ons lief het. Maak dit vandag vir ons waar in hierdie land, waar daar so 'n honger is, na die liefde van die Here, die Almagtige. In sy naam, amen.